Welkom bij Veerland Gemeente, die gemeente wat een geestelijke thuiste biedt voor oud en jong, waar u kan staat maak op kwaliteit pastorale verzorging en contextuele prediking voor eie tijdse mensen. Geniet uw tijd samen die woord van die Heere. Ons wil nou saam lees uit Psalm 139, baie bekende psalm, en kom ons word net stil met die woord van die Heere so vir ons open. Hemelse Vader, ons kan nie anders vanoggend as om vir u te dank, vir die voorreg wat ons het om u woord te mag oopmaak, te midde van een gebroken wereld, dat u vir ons hier ook wil kom versterk uit die woord, en dat ons ook hier u stem kan hoor. Dank u Here vir die woord, dank u Here dat u dit voor ons moontlik maak om dit in ons eie taal te kan neem vanoggend en daar te kan lees, daarover te kan nadink en dit ook vir mekaar te kom napraat. En nou Here is ons begeerte van ons hart vanoggend, as ons met ons bewerige hande u woord vandag neem, wil Here op een meesterlijke manier kalmte in ons gemoed bring, ons ontvankelijk maak vir u woord, ons ingestem hou Here op u en niemand anders, zodat ons Here ook dier die geraas van die wereld u stem kan hoor. Kom nou Here, kom praat met ons, die kinders wil luister. Amen. Psalm 139, ek gaan enkele gedagtes uit die psalm met u kom lees volgend, en praat met u oor die gedachte dat ons eindelijk die God, kan ek het so stel, speciaal gestileer is. En vandagse term, as jy kleren koop of iets gaan koop, dan betaal jy meer as al staan, dis handgemaak. En dan weet jy, dat meer tyd en energie ingegaan. Dat is dit met groter sorg gemaak. Kom jy uit een baan uit wat massa producte produseer nie. En dis die gedachte ook wat Here ook in hierdie psalm vir jou wil kom sê. Hoor bykie as hy sê in vers 1, vir die koorleier van David te psalm, Here, u sien dwars deur my, u ken my. Daar is niks van jou wat aan God onbekend is nie. God word nooit verras met jou leven of jou situasie waarin jy verkeer nie. Hy moet nie planne maak soos party mense en regerings vandag, nadat die ergste gebeur het, is die plan op tafel met die hoop om dit aan te spreek. Nee, God word nooit met sy broek op sy knie gevang, want hy ken jou. Hoor bykie, of ek sit of ek opstaan, jy weet het, jy ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis of ek oorblij, jy bepaal dit, jy is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie woord op my tong, of jy Here weet wat het gaan wees. En dan hierdie ongelooflike gedagte. In vers 5 wat sê, u omsluit my van alle kante, u neem my in besit. Hoor jy dit? Die prentjie wat ons moet hê, is dat hierdie God wat jou ken, neem jou in sy deurboorde hande,
so vas. Waarom kom Johannes 10, 28, hy sê, uit hierdie hand uit sal niemand jou kom ruk nie. Hoor jy dit? God ken jou, maar hy beskerm jou ook. En nou gaan hierdie psalmdigter aan, hy sê, die gewete oorweldig my, dit is te hoog vir my begrip. En dan lees ons, waarin sal vlug, ooste, weste, hoog, onder, oral is God. Vers 11, hoor wat staan hier, ek zou die duisternis kon vragen om my weg te steek, of die lig rondom my in nacht te verander, maar voor u is zelfs die duisternis nie donker nie. Ken ons nie die duisternis vandag nie? As Eskom ons val, sê die Heere, selfs al gebeur dit, singe jou in die helder lig van sy oor. Die duisternis sal nie die teenwoordigheid of die vermoë van God om jou raak te sien, om jou te ken, om jou te weet van nie, uitwis nie. Maar vir jouself die duisternis nie donker nie en die nag so lig soos die dag, duisternis so goed soos die lig. Vers 13. Hoor wat staan hier. U het my gevorm. My aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Staan letterlijk in die Hebreeuwse tekst. Eet my op een kunstige manier, op een meesterlijke manier, as meesterkunstenaar, het hy my kunstig met groot sorg aan mekaar gesit. God het geen tyd ontsien om vir jou te maak. Niks het omgejaag nie. Hy het alles in sy vermoë gedoen om vir jou en my te maak, sodat hy trots kan wees op jou en my. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my in verwondering. Dit weet ek seker. Net tot sover hierdie teksgedeelte. Mag die Here ons help dat hierdie woord in ons harte vandag sal kom insink. My broer, my sister, ons leef in 'n wêreld waar baie van ons uitgelewer is aan 'n verskriklike noodlot van hierdie tyd. Dit voel vir jou en my ook as Christene vandag, dat ons as kerk selfs nie eens meer impak maak in hierdie wêreld nie. Of dalk dat die kerk se stem nie eens meer gehoor word nie. Dat ons al so moeg en moedeloos is deur die worsteling van hierdie tyd waarbinne ons lewe, dat ons begin twyfel aan God. Dat het vir ons voel of dinge maar net gebeur en ach, dit pla my nie meer nie, dit verras my nie meer nie. Hierdie dinge van die korrupsie, ek lees maar net asof dit maar net 'n daaglikse routine is. Die impak daarvan gaan my nie eens aan nie. En allemaal van ons word omring deur hierdie werklikheid van hierdie wêreld en ons probeer net oorleef. En het voel vir jou en my of ons maar iewers in hierdie werklikheid van hierdie lewe
daar op 'n bootjie iewers in die oseaan, waar ons die land nie meer kan sien nie, iewers ronddobber en uitgelewer is aan ons eie noodlot. Het jy geweet, my broer en sister, die laaste polisiekommissaris in Suid-Afrika, wat afgetree het na 'n dienstydperk van jare in die polisie, van begin tot einde, was in 2000, generaal George Fives. Nie een polisiekommissaris in hierdie mooi land van ons na die tyd, het sy diensttermyn uitgedien nie. Onder andere Jackie Selebe het in die tronk beland, terwyl hy kommissaris was. En so kan jy aangaan. Die sondeverslag het vandag of paar dae terug verskyn. 5 uitgawes, 3000 bladsye. En heel waarskynlik beland dit iewers in 'n kluis. Die bladsye sal geel word. En ons sit in 'n land waar die nasionale vervolgingsgesag nie eens meer die mag het en reg het om op te tree teen mense wat daar genoem word, want hulle leef nog vry in hierdie land rond. As jy gaan kyk na die ouditeur-generaal van Suid-Afrika se verslag die afgelope tyd, het slegs 16 van 257 munisipaliteite in Suid-Afrika gesê iewers het daar daarom dit, ons kan daarom na kyk. Het ouditverslag. Die werkloosheid van Suid-Afrika die afgelope 2 jaar gemiddeld gestyg tot meer as 42%. As jy die werklike syfer nog vat, van mense wat ingesluit moet word, wat al moedeloos geword het om te soek vir werk, is daai syfer meer as 50%. As jy gaan kyk na die kategorie tussen 18 en 30 van jong skoolverlaters, dan styg daai syfer tot in die 60%. Moenie eers praat van gradueerdes in Suid-Afrika wat werkloos is. Het jy geweet, my broer en suster, 1 uit 3 van ons bevolking in hierdie mooi land van ons is afhanklik van 'n staatspensioen van een of ander aard. 18 miljoen uit 62. Dan sê vir ons, ons leef in 'n wêreld wat vir ons wil oortuig dat die kerk groot probleme het. Ek en jy voel vir ons of ons niks kan doen nie. Ons het ons stil, ons het ons eindelijk al so gesis in hierdie tyd, dat ons ons oortuig het, dat ons niks kan doen nie. Die kerk behoort nie in die samelewing iets te kom sê nie. Wat nog te sê van die politieke dinge in Suid-Afrika? Ons mag hoor van Palapala. Ons kan lees daar, maar mag net nie daarover praat nie. Die kerk het geen rol nie, want dit is nie sy veld nie. My broer en suster, die tyd het aangebreek, dat ons moet daarover praat. Die kerk het 'n priesterlike taak en roeping. En ons vervul dit ten volle. Jy sien dit in ons eie gemeente. Ons gee klere vir die kinderhuis. Ons gee kos elke maand uit. Ons voorsien mense van studiefondse in ons gemeente. Dis ons priesterlike taak. Weet jy geweet, die kerk het ook 'n profetiese roeping. En wat het die profeet gedoen van die Ou Testament? Hy het opgestaan en gesê, so spreek die Here, Here. Die vroeë kerk, as jy gaan lees in Handelinge 2 vanaf daar aan tot in Handelinge 28. Se roeping was om in 'n wêreld in te gaan, te infiltreer en dit te verander.
In Handelinge 17, gaan lees dit, het Paulus drie weke, kom hy in Thessalonica aan. En hy moet die kerk kom plant, 3 weke. Hy doen dit nie om net kleer uit te deel. Hy doen dit nie om kos te gee nie. Gaan lees Handelinge 17. Weet jy wat doen hy? Hy sê, nie meer kurios, kairos nie. Nie meer eer aan die koning nie. Maar hy sê, Jesus Christus kurios, die Here Christus wat my lewe verander het, is die koning van die wereld. En daarom my broer en sister, wou Jesus gehad het. Dit was sy hartsbegeerte, dat die vroeë kerk een verskil moet maak, en gaan lees maar die geskiedenis, hulle het dit gedoen, as een klein minderheidsgroep in die eerste eeuw, 12 mense, in die vierde eeuw, het hulle integrale deel uitgemaak, en een belangrike rol, die leidende rol begin te speel in die Romeinse Rijk. Die sogenaamde nobodies van die tyd, het die somebodies sy levens verander. En nou, my broer en sister, staan ons vandag in Suid-Afrika voor een geweldige taak. Baie van ons voel die kerk het nie meer een saak in die wereld nie. Ons is nie meer die kerk op die regering op ons knieën nie. Ons het nie meer verbintenis met die regering nie. Ons het tydjie net gevoel, hoor, ons moet maar net Gods water oor Gods akker laat loop. Nee. Uit Psalm 139 wil ek vir sê, ons gaan nou daar kyk, nee. Ek en jy is kerk van Here. As jy het nie meer glo nie, moet jy bietjie gaan kyk wat in die wereld gebeur. Die kerk het nog een geweldige impak in die wereld. Geweldig impak. Gelees in die Japanse geskiedenis. Dat die muziek van Bach een integrale instrument word in die hand van die kerk om veld te wen vir die kerk in een Hindoese land. In so mate dat tempels toeriste aantrekkelijker word en dat die kerk die plek van aanbidding word. Die uitdaging echter in ons leven, my broer en sister, as ons vandag, en ons gaan die volgende paar weke dan aandag skenk, as ons as kerk van Here weer in hierdie wereld een verskil wil gaan maak, dan sal ons moet een nieuwe taal aanleer. Ons sal moet nuut en vars en kreatief dink. Ons sal nieuwe taal, nieuwe symbole, nieuwe horizone ontdek. Ons sal moet bereid wees, by wyse van spreke, om ons 10 rand neer te sit, ons moue op te rol, en in die wereld in te stap, en die hart van die Here aan mense, wat jy dalk aanraak en lewens verander, moet gaan doen. Ek praat gister met 'n jong man van 22. Iemand wat die Here versaak het. Hy het op 'n wonderlike manier deel geword van hierdie 5 uur diens sondagoggend. Hy is in ons gemeente nie. Weet jy wat sê vir my? Dominee, ek het hier die Here gevind. Hoe kan ek nou die Here gebruik? Hoe kan die Here my nou gebruik? Die wonderlike is, hierdie man het ongelooflike akademiese gawe. Hy is bereid om aan kinders van graad 10 tot 12, wat nie kan bekostig, wiskunde en fisika te leer, deur middel van elektroniese media. Hy is bereid om 2 weke van die maand op te offer, om dit dagliks te doen, omdat hy
iets ontdek het van wie God in sy lewe is, die afgelope tyd. Hy het nie 10 rand nie, maar 2 weke 'n maand, wat hy sy priesterlike roeping wil uitlewe. Dalk sal ons weer die markplein moet wees van hierdie samelewing. Dalk sal ons as kerk van die Here die bymekaar plek moet kom, bymekaar plek moet wees waar die gemeenskap bymekaar kom en saam die Here dien. Een enkele minuut op beskikking wil ek vir jou uit Psalm 139 iets kom leer vanoggend. Hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik? Kan ons dit doen? Ek dink die groot vraag wat ons beantwoord is, om dit te kan doen moet ons weet wie ons is. Of jy nou dalk glo vandag dat God, dat jy dit nie kan doen nie, moet jy vandag hoor dat God vir jou bemagtig het, reeds, om dit te kan doen. Want Psalm 139 kom leer vir jou vanoggend een ding, my broer en sister, dat jy deur iemand in hoofletters gemaak is. Iemand wat moeite en tyd aan jou gespandeer het. Iemand wat vir jou lief het. Iemand wat onwrikbaar in jou glo. Iemand wat vir jou kom sê, you're not a nobody. You are a child of God. Jy is 'n koningskind. Gemaak en gevorm deur die koning van al die eeuwe. Hy weet wie jy is. Hy ken jou adres. Hy ken jou naam. Inteendeel, hy weet alles van jou. En daarom wil hierdie God vanoggend vir jou kom sê, jy is my kind. Ek glo in jou. Ek wil jou gebruik. Ek het niemand anders as jy nodig om dit te gaan doen wat ek verlang in die wêreld moet gebeur nie. Gebruik aan Afrikaanse woorde moes ek ongelukkig kies om te sê ek en jy is uniquely uniek. Besef ons dit. Daar's niemand anders in hierdie wêreld soos ek en jy. Gemaak deur iemand wat jou deurgrond het nie. Jy is nie deel van 'n hemelse massaproduksie. Elkeen van ons, ons hier sit, sê Psalm 139, is individueel gestileer deur die lewende opgestaande Here. Ek wil amper vir jou kom sê, jy is 'n produk van God se meesterwerk. Het jy geweet, hy het patentreg op jou lewe? En daarom sal hy niemand toelaat om jou te oortuig dat jy nie sy eiendom is nie. Daarom sal jy jou kan gebruik, met jou gebrokenheid, met jou gebreke, met jou tekortkominge, met jou gawes en talente, met jou gebrek aan tyd, sal jy jou kan gebruik, en wil jy jou gebruik, om in die wêreld te verandering te gaan maak. Want die God het ook vir jou een tweede keer nuut gemaak. Psalm 139 leer vir ons dat hy ons uniek gemaak het.
op 'n wonderbaarlike manier geskep het. Maar het jy geweet dat God jou een tweede keer nuut gemaak het? En hier is 'n groot verskil. Ons het groot geword in die kerk met die gedagte dat ons harte aan die Here moet gee, nee. Wonderlik. Wat leer Psalm 39 vir ons? Die Here is iemand wat jou gekoop het en betaal het. Is iemand wat jou net alleen kunstig gemaak het nie. Hy vra net jou hart nie, maar het op 'n wonderbaarlike, amper wil ek sê, hemelse chirurgiese proses, sy hart in elkeen van ons harte kom plant. Om te kan doen wat God van ons vra. Hoor jy dit? Ek en jy het nie ons harte omgeruil nie. God het sy hart in elkeen van ons sy lewens kom plant, sodat ons kan doen wat hy wil hê ons moet doen. My oupa het my altyd geleer, my seun, jy moet nie huis hier nie, jy moet kaart en transport hê. Dan is jy ryk, man. Dit is die term wat ek vandag ook vir jou wil kom leer. God het kaart en transport oor jou lewe. Dit beteken dat hy eiendom is jou eiendom is meer die bankse nie. Jy het eienaarskap aanvaar, hy word nou deel van jou bates. Dit is jou eiendom. Dit is wat God ook sê. Ek het nou kaart en transport oor jou lewe. Sê Psalm 39. Daarom kan jy gaan doen wat ek wil hê jy moet doen. Hy is iemand wat op 'n baie unieke manier en baie spesifiek vir jou roep en jou toerus om 'n taak te gaan doen. Hy het ons klipharde harte met 'n stuk hemelse chirurgie verwyder. Sê Psalm 39. Ons het daarom 'n nuwe hart wat anders klop. Dalk het ons nou die hart, die verskil is, nee, as jy woordsplig moet so maar neem in Grieks. Die Here het nie net kennis geneem van mense, sy hart het nie net kennis geneem van mense se omstandighede nie. Ons lees in Lukas evangelie, dat as hy die vrou gesien het, het hy in Afrikaans woord vertaal innig jammer gekry. In die Grieks staan daar, hy het gesplegmitsomai. Sy hart het in beweging gekom. Hy het deel geword van daai vrou se lewe. Hy het in haar skoene gaan staan en hy kan nie anders nou as om anders te dink en anders met haar te handel nie. Haar omstandighede het ook nou sy omstandighede geword. Dis die hart wat God in jou lewe kom plant het. Die hart wat splegmitsomai, wat ook 'n verandering kan bring in hierdie lewe. En daarom is ek en jy kinders van God, sê Psalm 39. Sien ons sy eiendom. Het jy die reg om te sê, ek sien meer die bedelaar nie. Ek is nou erfgenaam. Die ou lewe is verby. God het my nuut gemaak. En hy wil my gebruik, dis wie ek is. Daarom wil ek nie te vrees en bekommer te wees en bang te wees nie. Jy is God se eiendom. Jy het nie net hier die hemel het geval nie. Maar God het jou kunstig aan mekaar geweef. En dis 'n uitdaging nou en hierby wil ek afsluit.
Kom ons draai nou ons nieuwe hart, wat God kom plant het in ons leven, sy hart, na hom toe. En kom ons gaan leef weer, soos die vroeë kerk van ouds, bereid om in gehoorsaamheid God te gaan dien. Hoekom het die vroeë kerk het reg gekry? Eenvoudig. Hulle het God, by wijze van spreken, van kop tot tone, hulle eie gemaak. Hulle het hom aangekleef met alles wat hulle het. Dit is die uitdaging. Ons kan nie langer toeskouers wees in hierdie wêreld. Ons moet begin praat, begin die morele kompas weer wees in hierdie morele verval van hierdie samenleving. Ons kan nie anders. Die vraag is hoe. Ontdek eers wie jy is. Ons sal volgende keer praat oor die wijze en die manier en hoe God jou gebruik. Hoor volgende. Ek ken jou. Jou sit op opstaan, jou praat, jou taal, alles is my goed bekend. Deurboor jou. Ek het jou hart kom verander. Ek het jou gemaak. Jy is my eiendom. Neem hierdie identiteit. En kom ons stap hierdie pad. Om in hierdie besondere tyd waar God ons kom plaas het as sy kerk, weer sy hart ook in die wêreld te gaan wys. Amen. Hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg wat ons het om te hoor en te weet. En Here, dat U het maar net weer uit die woord kom bevestig vanoggend, dat ons, Here, U eiendom is. Dat ons uniek gemaak is en, ja, Here, deur die meesterlike kunstenaar aan mekaar geweef is. En leer vir ons daarom ook, Here, om ons posisie weer te ontdek en as kinders van U te gaan lewe in 'n wêreld wat so soekend en broos is. Kom gebruik vir ons, Here, en leer vir ons om as U kinders elke dag te gaan lewe. Seën ons in hierdie week wat voorlê. Gebruik vir ons as U kerk. Ons vertrou dat U die tyd saam met die woord van die Here geniet het. Mag die Here U seën en sy hand oor U hou tot ons mekaar weer sien.